Hallo julle almal en dankie dat julle bereid is om op 'n donderdag aand wragtig in te skakel om saam met my en Kenneth te kuier. Ek gaan net eers gou-gou vir julle almal hallo sê want daar kom ons maar altyd mense by, soos dat hulle net gou-gou, ek weet nie wat julle ook load shedding gehad nie. Kenneth, het jy load shedding gehad? Ek het nog steeds load shedding tot 10:00 vanaand toe. Dis terrible. Here help As my. jy bevoorregtes, dis onpanele. Het jy UPS? Ja, nee, ek het 'n UPS en gelukkig hou hy bietjie lank. Ek wou 4 gemaak het hier agter my, maar ja, dit sou nou nie 'n goeie idee gewees het nie. Dan word dit warm van agter af. It's a hot topic already. It's a hot topic already. Ja. Ons hy. Nou daar ons vir Liesel Grobler so lank en ons het vir Corisa Oosthuizen. Hallo. Ja, sê vir ons hallo dat ons kan sien of is julle op die live? Dat ons kan sien. Daar's hy. Alraai. Laat ek net hierso sien. Okay, ons gaan net gou-gou, Shanay, as jy my kan hoor, as jy net vir die subtitles sal afhaal wat sê Lenet Beer, Willem Botha en Vanessa Skooman gesels 'n bietjie oor waarna hulle uitsien, beantwoord julle vrae. Ek weet nie of Willem Botha, Lenet Beer en Vanessa Skooman oor pornografie wil praat nie, hoor. I don't know. I don't think so. Maar ja, just maybe. Luister, by my het ek of op die lyn eintlik, op julle skerms het ek vir Kenneth de Kok. Kenneth, duisende dankies dat jy vanaand hierdie topik saam met my 'n klein bietjie lig. En ek sê dit regtig waar nie vir enige ander rede nie dat ek dit regtig glo. Ek dink Jenny en Kenneth is een van die kundigste ouens wat ek ken rondom die onderwerp van pornografie in Suid-Afrika. In fact, ek dink ek het al so baie opgelees oor hierdie onderwerp en ek dink regtig waar Kenneth, jy ek dink jy's geroep vir hierdie. Ek dink ek weet jy het self 'n pad gestap. So dankie dat jy jou kundigheid, hoor jy. Regtig word vir my voorreg. Dis 'n groot plesier. Ek is so opgewonde. Ek hoop ons gaan iemand se lewe aanraak vanaand, miskien meer as een. Ja, amen. Ek vertrou die Here absoluut daarvoor. Nou net vir die van julle wat ek net gou-gou soos 'n disclosure net gee, as daar van julle is wat kinders het wat luister, dis regtig waar ek wil amper sê op eie risiko. Ek weet nie of kan my so ietsie sê nie, maar dit is my regtig waar belangrik dat jy nie klein kindertjies sal blootstel aan ons gesprek nie. Mens weet nooit wanneer luister 'n klein oor. As daar tieners is ingeskakel is, weet maar net ek en Kenneth hou daarvan om oor hierdie onderwerp redelik reguit te praat. En ja, so Kenneth, begin jy gou-gou in 'n nutshell, want ons gaan julle nie vanaand te lank besig hou nie. Vertel gou-gou net in 'n nutshell vir al die mense wat nou deel is van die live. Waar kom jou hoe is dit dat jy hierdie onderwerp begin het met pornografie? Hoekom werk jy in die veld van pornografie? Awesome, dankie Greta. Ja, ek het 25 jaar se ervaring met addiction. Ek het 2 rehabilitasieorganisasies begin. En albei van hulle bestaan vandag nog met duisende mense, of nie duisende, met honderde mense in. En basies het ek agtergekom seker so 10, 12 jaar terug, nadat my eie probleem aan die lig gekom het en ek hulp gesoek het vir my eie probleem, dat pornografie is 'n ver groter probleem as wat dwelms is na my mening. Ja. En ek het net gedink dat daar's 'n tsunami op pad. Daar's hier's besig om daai Godzilla monster waarvan ons altyd praat, Greta, is besig om huwelike en mense se lewens te verwoes en te vernietig. En ek het net gevoel ek wil 'n verskil maak, juis omdat ek self die probleem gehad het en omdat ek al daai jare op daai stadium 16 jaar se ervaring gehad het met addiction en recovery. En ek is toe oor Amerika toe, ek het opleiding gaan doen en ons doen vir die laaste 10 jaar met groot sukses pornografie herstelprogramme vir manne en vir vrouens. Ja. So dit is so Kenneth, sê net gou net heel in die begin vir mense wat dit dalk later gaan mis. Jy as mense inligting wil hê, dan kan hulle gaan kyk by Grace Online. graceonline.co.za of op my Facebook page. Okay. Wat ook al die maklikste is. En onthou Kenneth is met 'n I. Kenneth, nee? Ja, verkeerd gespel, maar dis die regte een. Ja. Okay. Spoken like one with that name. Okay. Yes. Kenneth, ek weet ek en jy het so delay, so want ons sit 'n hele end uit mekaar uit. Ons het so 'n sekonde delay in wat ek vra en wat jy gaan antwoord. Ek wil gou sê dat ek ervaar
daar skoolkinders werk, ervaar ek so amper asof veral hoe ouer jy word, hoe meer skaamte en hoe meer toesmerery is daar rondom pornografie. Dit voel altyd vir my, jy weet, soos drank. Drank kan ook 'n verslawing wees, maar dit is amper sosiaal aanvaarbaar. Jy weet, as jy nou saam met jou pelle uitgaan en iemand drink 'n drankie te veel en iemand klaar die volgende dag van hoofpyn, dan lag almal daaroor. As iemand sê, weet jy wat, my longe brand, want nee, ek moet nie hierdie goeie sonder filter roog almal daaroor. Maar ouens, ek het min geslaap, ek hierdie naweek te veel porn gekyk het nie. Daar's net so geweldige skaamte en 'n stuk skuld, veral ek wil amper sê in die Christelike gemeenskap, in the Christian community, is dit regtig 'n onderwerp waar ons net nie genoeg praat nie en ons besef nie hoeveel mense hiermee sukkel nie. So Kenneth, kom ons trek weg, en gee gou vir ons as jy nie omgee nie. As jy enige stats het van pornografie in die kerk, nê? Pastore, jeugbedienaars, mense wat in die kerk staan, wat bedien en wat struggle met pornografie, wat eintlik dan geen inkomste het nie, nê? Want ek bedoel, waarna toe gaan hulle? Waarna toe gaan hulle? Ouens, as jy 'n pastoor is of jy's 'n predikant of jy's 'n jeugbedienaar, man of vrou, die ou op jou skerm, Kenneth de Kok, dis die ou na wie toe jy gaan. Hy was self deel van die kerk. Ja, so gee vir ons daai stats. Ja, Greta, soos nagenoeg in 60% van alle predikante het pornografie gekyk in die laaste 30 dae. En as jy 'n predikant is, een keer in 30 dae is nie okay nie. That is not okay. Addiction het nie, jy's nie 'n porn of 'n sexual addict as jy elke dag porn kyk 10 keer nie. Jy kan dit een keer 'n maand kyk en dit kan 'n probleem wees. Daai is 'n belangrike ding. Daai is 'n belangrike ding, Kenneth, want verskriklik baie mense sê ek het nie 'n probleem nie, want ek kyk dit letterlik een keer in 'n maand. Ek het nie 'n probleem nie. So vertel net, want daar's mans en vrouens wat nou na jou luister en sê man, hierdie ou weet nie waarvan hy praat nie. Hierdie ou weet nie waarvan hy praat nie, want as ek 'n probleem gehad het, sou ek elke dag, elke minuut Greta, of jy nou een keer 'n dag kyk of een keer 'n maand kyk, wanneer jou vrou jou uitvang die dag of wanneer dit iewerste op die lappe kom, is die impak presies dieselfde. Die impak is presies dieselfde. Dit verwyder jou van die Here af. Dit verwyder jou van jouself af. Jy dra 'n masker, jy verdoof jou emosies daardeur. Jy is nie die beste weergawe van wat jy wees as jy of wat jy kan wees as jy dit een keer 'n maand kyk nie. So ek is oortuig daarvan dat die impak daarvan is presies dieselfde. Of ek dit een keer 'n maand kyk, plus die feit dat sexual addiction is 'n eskalerende issue. Die pornografie ding bly nie net altyd by een keer 'n maand nie. Dit raak een keer 'n maand, een keer in 2 weke, een keer 'n week en dan begin ons op devastation levels uit te kom. Ja. So so dit is 'n ernstige probleem. Okay, Kenneth, kom ons terwille van die mans en vrouens wat kyk, kom ons begin gou by mites, nê? Daar's so baie mites rondom pornografie. Die eerste mite waarna ek myself konstant vasloop is dat mense dink dis 'n manne ding. En dis eenvoudig nie waar nie. Dis eenvoudig nie waar nie. Dis een van die sterkste groeiende verslawings onder vrouens is die verslawing van pornografie. Is ek reg? Ja, absoluut. Die grafiek gaan parabolies al vir jare. Juist omdat die pornografie verskaffers uitgefigure het hoe om vrouens aan te trek en dit is terrible. Dit breek my hart. As ek sien hoe die manne sukkel en ek dink meeste van die man se recovery journeys is nogals redelik straightforward, dan kan ek net imagine wat iemand wat as 'n jong tiener dame blootgestel is aan dit, hoe sy gaan sukkel oor 10 of 15 of 20 jaar van nou af. Kan ek dalk gou sê, ek gaan môre vir die hoeveelste keer na nog 'n skool toe, 'n laerskool waar daar en is 'n pragtige skool met pragtige kinders waar daar nog graad 7 meisies uitgeroep en gesê help my asseblief. So die volgende mite waaraan ek ook myself vasloop is dat mans pornografie kyk en nie vrouens nie, wat nie waar is nie. En dan B dat dit eintlik 'n jong tienerseun nuuskierigheid is en ouers besef nie hoe geweldig baie jong meisies blootgestel is en wat vasgevang is in pornografie
En ons maak dit af as 'n ag Greta, weet jy wat, dis 'n tienerseun ding. So konstant vasloop. Okay, kom ons praat oor die goed wat nader aan ons harte is. Ons ouers moet wakker word. Ons moet besef dit is nie 'n manne ding nie. Ons moet besef dit is nie 'n ongeredde ding nie. Daar's verskriklik baie geredde mense wat genuine vasgevang is. En ek wil amper sê hoe groter jou getuienis daar buitekant is dat jy Jesus ken, hoe moeiliker is dit om los te kom. Want mense maak nie daai koneksie, mense soek dit nie by jou nie. Verstaan jy? Mense dink jy ken die Here. So surely sal jy nie hiermee al hoe meer moet dra dat jy dit al hoe dieper moet wegsteek van mense af. So ek weet nie, Kenneth, is dit jou belewenis? Ja, absoluut. So die grootste persentasie van die manne op die program, en ons praat op hierdie oomblik so 80 manne wat op ons proses is. Die grootste persentasie van hulle kom uit Christelike agtergrond uit. En ek dink as mens 'n volgeling van Jesus is, dan weet jy dit is iets wat jy nie veronderstel is om te doen nie. Of ek het geweet terwyl ek Jesus gevolg het, dit is iets wat ek nie veronderstel is om te doen nie. So die skande, die belewenis van skande is net soveel groter. En skande is die ketting wat ons vasbind. So met wie praat ek? Ek het al 'n heelwat predikante en pastore op die program ook gehad. En dit is vir hulle die moeilikste om uit te kom en om die waarheid te praat, juis oor daai public perception, daai posisie wat hulle inneem. Maak dit baie moeilik vir hulle om uit te kom en daaroor te praat en om eerlik te wees. Ek dink dis so great, ons organisasie is buite 'n kerkverband en mense kan hier na toe kom, hulle connect met mense wat hulle dalk in die regte lewe nooit ooit gaan sien nie en hulle kan daai skande dan breek. Ja. Ek dink dit is belangrik dat al die ouers wat nou luister, ek dink dit is 'n ding wat jy in jou verhouding met jou kind konstant moet bevestig, dat niks wat jy vir my bring in waarheid, niks waarmee jy struggle kan maak dat ek jou minder liefhet, dat ek jou gaan weggooi, dat ek jou gaan judge, verstaan? Kenneth, ek kry so baie ouers wat my kontak en vir my sê, Greta, ek het pornografie op my kind se foon gekry. En baie keer die man, dit kon wees ek wil nie dit moet klink asof ek die paas uithaal nie, maar daar's baie ma's wat met my praat. Ek dink as vrou praat die vrouens seker dan, maar seker maar maklik met my. En dan sê hulle vir my, Greta, my man het gesê hy gaan my kind se foon wegvat, hy het my kind amper doodgeslaan, hy het my kind vertel hoe sleg hy is en hy het gesê as hy hom self wil besig hou met gemors, jy weet dan is hy 'n gemors en al sulke goeders en dit is die wegtrek partykeer van 'n lewenslange I need to hide this and I vir jou kind. So dis dat jy in ouerskap konstant moet bevestig. Mamma, pappa, dis 'n ding wat jy van kleins af vir jou kinders moet sê. In die kleinste goedjies wat hulle verkeerd doen. Verstaan jy? Ek praat nie nou van pornografie goed nie. Jou kinders moet weet, hierdie is 'n veilige spasie en hier soek ons hulp. Maak nie saak wie dit is wat die probleem het nie. Hier het ons lief en ons soek hulp. Want hierso kan Jesus enige iets en enige iemand vrymaak, solank ons dit aan die lig bring en dit nie in die donker hou nie. Kenneth, terwyl ek daarvan praat, wag, laat ek eers klaar maak met die mites, want hierdie onderwerp wil met my, is dat mense kyk porn, want veral mans gebruik dit baie keer, en jy sal dit baie by jou kry, dat mans kyk pornografie, omdat sy vrou hom nie seksueel bevredig nie, of sy vrou gee nie vir hom genoeg nie, so dis eintlik die vrou se skuld, dat hy pornografie kyk. Daai wil ek hê moet loud and clear sê, al die vrouens sit regop, sit hierdie op 'n screenshot, jy moet dit afneem, jou man moet hierdie hoor en jy as vrou moet dit hoor. Ja, julle weet jy, ek haal so diep asem terwyl jy praat en dit is die een ding wat my die diepste grief, Greta. Die definisie van 'n man is nie iemand wat net homself om elke hoek en draai, elke geleentheid vergryp aan pornografie nie. Dit is nie iemand wat as sy vrou nie na sy behoeftes of sy begeertes eintlik omsien dan hardloop na iemand anders toe of na iets anders te doen nie. Ek dink ons het 'n paar persone op die program wat vir honderde dae, ek praat van naby 1000 dae gegaan het sonder enige seksuele kontak. Geen seksuele kontak tussen hom en sy vrou nie. Voluit gefokus om sy vrou se hart terug te wen. Totaal en al verantwoordelikheid gevat het vir die seer wat hy veroorsaak het oor jare
Meeste van die tyd het hy nie geweet dit was 'n addiction gewees nie, maar toe hy dit uitvind die dag, toe sê hy ek gaan jou hart terugwen en ek gaan my seksuele drange en begeertes en goeders gaan ek tweede sit. Dit gaan nou oor om jou hart terug te wen en by jou uit te kom. Dit in my oë is die definisie van 'n man. Iemand wat verantwoordelikheid vat vir sy eie liggaam en nie toelaat dat sy seksualiteit hom lei en hom guide deur die lewe ensovoorts nie. En dan saam met dit, Greta, as ek nou vir die dames kan een ding sê, en vir die manne ook sommer. Elke dame wat luister op hierdie oomblik, daar's nie een dingetjie wat jy gedoen het, liewe dame, liefste dame, daar's nie een ding wat jy gedoen het wat veroorsaak het dat jou man na die pont toe gegaan het nie. Niks wat jy doen kan veroorsaak dat hy na die pont toe gaan nie. Niks wat jy nie doen kan veroorsaak dat hy na die pont toe gaan nie. As hy na die pornografie toe gegaan het, het hy die besluit gemaak. Hy kan nie jou verantwoordelik hou vir dit nie. Dit is nie die beste weergawe van wie jy wil wees nie. Jy's nie to blame nie. Jy is nie to blame nie. Dit is nie jou skuld nie. In 90% van die gevalle die manne die pornografie issues gehad lank voordat hulle vrouens ontmoet het. Lank voor die tyd. Ja. Kenneth, vir my as vrou beteken dit so baie om te hoor dat dit nie my verantwoordelikheid is as vrou om enige man seksueel happy te hou nie. Mense wil baie keer dan wil hulle teks en hulle sê jou liggaam behoort nie meer aan jou nie, jou liggaam behoort nou aan jou man of jou liggaam behoort nou aan jou vrou. So enige iets wat hulle dan nou wil doen of enige iets wat hulle wil hê, moet jy vir hulle gee, want dit is deel van 'n goddelike huwelik. Kenneth, jy het vir my daai ding gestuur van 'n podcast. My podcast se link gaan ek hierso na die live, gaan ek vir julle hierso sit. Ek dink dit is worth your while to go and listen to it. Ek was eintlik vir Kenneth kwaad geweest omdat hy daai podcast vir my is 'n kwaader as ek ooit was. Omdat jy hierdie vir my gestuur het. Want ons vrouens word van jongs af. Dis 'n kulturele en 'n Christelike ding dat ons in die kerk geleer word. Onthou net vrou, jou liggaam is amper 'n offer vir jou man en dat dit die hoogste vorm van liefde is wat jy vir jou man kan gee. En dis 'n leuen. En party vrouens word vasgevang in 'n wêreld waar hulle voel maar dis my skuld en dan word die resentment vir daai vrouens al hoe groot. Dan het nou weer gaan pornografie kyk, so weer sekerlik is ek te vet of ek is nie kinkie genoeg nie of ek gee dit nie vir hom genoeg nie of wat ook al. So sy begin al hoe harder te werk om haar man los te kry van pornografie, maar in dieselfde asem begin sy al hoe meer van haarself te verloor en dan sit hierdie huwelik later en hulle disconnect heeltemal van mekaar as gevolg van hierdie mite wat vrouens glo. En aan die ander kant, Kenneth, is daar hoeveel mans wat die vrouens half dreig en sê, wel, of jy gee dit vir my of ek gaan na my skerm toe. Dis of jy of die vrouens wat ek nie ken nie. So jy moet nou besluit want die bal is letterlik in jou hande. So dit word as so 'n uit konteks uitgerukte skrif wat mense regtig waar in konteks moet verstaan. Want ja, 'n verbond bestaan uit sacrifice uit. Maar nog nooit sou God gesê het. Weet jy wat, dit wat ek geskep het, die mooiste deel wat moet wees, daar moet shame wees, daar moet control wees, daar moet manipulasie wees, daar moet lust wees. Dis nie deel van wie God is nie. Is absoluut nie. Absoluut. Ek stem 100% saam met jou, Greta. En die manne moet verantwoordelikheid vat vir hulle eie emosies en hulle eie begeertes. Intimiteit, die woordjie intimiteit beteken nie seks nie. Dit is nie wat daar's baie meer wat saam met dit gaan. So, ja. Okay. Net gaga vir my nê, nog 'n mite is dat terwyl jy nou sê van intimiteit, is soveel mense glo dat porn of hulle begin baie keer by erotica, nê? Jy weet, dit is net 'n movie wat 'n bietjie sekserige goedjies in het, 'n warm tipe fliek. Dan sê hulle vir hulle self, hierdie gaan ons sekslewe beter maak. It's gonna spice things up. Wat is die waarheid? Ek weet wat ek sien by huwelike.
So porn-induced erectile dysfunction is die uiteinde van daai prentjie en Sê hom dit weer maak stadig. dit is nie Sê hom warm weer nie. stadig. Sê hom weer stadig. Porn-induced erectile dysfunction is no joke. Dis nie lekker nie. So die ouens gee hulle self vir hierdie goeters in die begin en later aan van tyd dan vreet daai ding vir jou op. Hy elimineer, jy kan nie meer funksioneer op 'n fisiese seksuele vlak nie. Maar Greta, dis nie die grootste impak nie. Ek dink die grootste impak is daai skande gevoel en daai gevoel van ek's nie my beste nie, ek's nie my goed genoeg. Ek is nie die man wat ek veronderstel is om te wees nie. En as ek moet iets anders te kry om my vrou in die mood te kry, dan is sy nie in die mood vir my nie. Sy is in die mood vir whatever sy op die skerm sien. As dit nou so sou gewerk het. Ja. En dis terrible. Ek dink geen man wil dit hê nie. Ja. So of wat ook al sy gelees het of wat ook al. Ek het nie ek wil man genoeg wees in myself om vir my vrou te kan wees alles wat sy begeer en alles wat sy wil hê. Ja. Kenneth, ek beleef by so baie couples dat dat hulle begin met 'n bonus in die begin nie. As dit half erotica in die begin is en dan word dit al hoe meer en dan word die porn al hoe erger en dan introduce hulle sex toys en later introduce hulle sex partners en as jy vanaand voel, joh, Greta, sien, dis hoekom ek sê ek het nie 'n probleem nie, Greta, want ek doen nie daai goed nie, nê? Dis waartoe die vyand jou wil dryf. Luister ouens, die vyand is nie aan jou kant nie. Die vyand is nie aan jou huwelikse kant nie. So die vyand begin nie met lust sodat jy 'n beter orgasme kan hê nie, sodat hy jou en nageslag kan vernietig. Die vyand het nie net 'n huweliks strategie teen jou nie, hy het 'n nageslag strategie teen jou. Verstaan? Hy wil jou weg hê van Jesus se stem af. En so baie couples begin met bietjie porn en dan aanvanklik. Onthou jy submit eintlik onder 'n gees van lust, nê? Nee? Jy submit. Dis wat jy doen. In die geestesriem maak jy jou huwelik en jou verbond welis, nê? Nee? In skool dat ek net gou sê vir mense wat dalk gaan wonder, Margareta, mag ek nou nie lus wees vir my man of lus wees vir my vrou nie? Daar's 'n verskil tussen godly desire en lust. Lust is 'n ding wat gaan oor my en oor my bevrediging en dit gaan net oor die eindpunt. Dit gaan oor I will do anything to accomplish what I want. So dis 'n absolute dis 'n amper 'n dierlike ding binne in my wat bevredig moet word. Waar godly desire is a giving thing. I want to give, I want to honor you, I want to be intimate with you, I want to connect with you. So daar's 'n baie groot verskil tussen hierdie twee goeders. En dan trek couples weg en dan op die eind van die dag dan in die begin dan spice dit half hulle sekslewe op, nê? Nee? So in die begin dan kan hulle nie verstaan, "Woew, waar kom al hierdie lus vandaan? Dit is incredible." Maar dan hoor ek by hoeveel couples dat as daai seks eers verby is, dan praat hulle nie hartskonneksie nie. En met tyd, Kenneth, is dit een van die grootste goeders behalwe die erektiele disfunksie waarmee soveel mans op die einde van die dag sukkel in hulle latere jare wat hulle nie besef as hulle nie vroeg genoeg hulp kry, dit is jou uiteinde, nê? Nee? Dan sien ek al hoe meer couples wat net sê, Greta, weet wat, seks is net nie meer bevredigend nie. Seks is net vir my ons kan nie meer amper seks hê sonder om te beklei nie. Greta, ons net geen koneksie nie. So die orgas voel hy dalk greater en die hoër, maar die diskonneksie se klimaks word ook al hoër. Absoluut. So hoe ek dit altyd verduidelik, Greta, aan die een kant het ons intensiteit en aan die ander kant het ons intimiteit. Ja. So intensiteit sonder intimiteit het geen fondasie nie. And there you have the law of diminishing returns. In die begin is dit baie groot. Dis heeltyd speeltyd, lekker, alles gaan great, maar elke keer bietjie minder tot jy eventually crash
En dan kan jy nie uit dit uitkom nie, want jy het nooit in jou lewe geleer hoe om emosioneel volwasse te wees, hoe om met jou emosies te deel en hoe om connected te wees met jou partner op emosionele vlak nie. Aan die ander kant het ons intimiteit verwag dat ek as man my skuld moet vat en my skuld moet neersit. Daai masker wat ons so dra by die werk en langs die rugbyveld, ek weet nie waaroor ons en daai masker bietjie aftaal en te wys wat in my hart aangaan. Jy weet, my hart oop te maak vir my partner, haar in te nooi om deel van my te wees. Jy weet, en dan is intimiteit die fondasie. En die groot geheim is die intensiteit is gebou om op intimiteit te wees. Jy weet, so die intensiteit is beskikbaar, maar ons betaal die prys eers, ons werk eers hard, ons karakter loop ons voor, en as ons die prys betaal het, en ek het haar hart teruggewen, ek het haar ingenooi, dis, manne is mekaar gesit om hulle vrouens se harte te wen, dit is ons gewire is, jy weet, en as ons dit oor 'n lang tydperk doen, dan is sy al hoe meer oop, al hoe meer beskikbaar, al hoe meer bereid om haarself vir my te gee, nie net op 'n seksuele vlak nie, emosioneel, ons raak partners, ons kan ons lewe deel. Ek dink dit is die plan van die Here. Dis daai community te hê, om daai togetherness te hê, om saam mekaar se planne te vervul, maar nie 'n las te wees vir mekaar of seer in mekaar se lewe in te bring. Ja. En vernedering, nê? Daai vernedering wat saam met pornografie gaan, waar so baie vrouens huil en sê, Greta, ek voel vuil, ek voel weggegooi, ek voel verwerp, ek voel verneek. Daar's so dat mense sê, wag, ek gaan nou terugkom na die mite toe. Ek is bang, ek vergeet om hierdie te sê. Die vyand, laat ons hom net gou net hier by mekaar sit. Die vyand se plan, die vyand se bemarkingsstrategie. Hy sê vir jou, ek gaan vir jou die intensiteit gee wat jy nog nooit beleef het nie. Maar hy sê nie vir jou, jy gaan intimiteit prys gee nie. Jesus se plan is, bou intimiteit, en ek beloof jou, die intensiteit gaan iets wees, nooit vir jou kan gee nie. Nee? So, die twee planne se wegtrekpunte is heeltemal teenoorgestelde, maar die uiteinde is ook heeltemal dieselfde. Okay, wat het jy net voor dit gesê? Wat wou ek nou gesê het van jy was op pad na iets toe? Die intimiteit, die intensiteit, ek kan nie onthou nie. Daai karakter om mekaar te gee en jou masker neer te sit en to be fully present in every single moment en jy weet, en te deel met mekaar se lewe. Ja. Okay. Nee, ek gaan definitief nou by hom kom. Dis die ding. Daar's so baie mense wat vir my sê, Greta, my man sê, hy kyk pornografie, maar gelukkig, ek moet bly wees, want hy kon net sowel na 'n regte vrou toe gegaan het, so ten minste, kyk hy net porn in sy huis, so hy verneek my nie, nê? So porn is nie oorspel nie, volgens daai man, né? Help ons, want ek weet wat die waarheid, maar waarheid daar so buitekant aslief, dat al die piesang dit kan hoor. Sjoe. So ek gaan gelukkig nie na iemand anders te reël toe nie. So ek weet nie, ek lewe my lewe volgens Jesus se standaarde en Jesus het gesê, as ek gekyk het na iemand anders te met las in my hart, dan het ek klaar adultery gepleeg, dan het ek klaar dit gedoen. Nou dit sit die standaard verskriklik hoog. En ek dink dis wat hy wil hê, so ons op daai standaarde weer kan lewe en kan funksioneer. So so dit hang af volgens wie se standaarde ek lewe, Greta. Ja. En dan die ander ding wat ek wil sê is, al die dames, weet jy, 90% van die dames, dit wat jy nou gesê het, hoor ek bitter min van die dames af, hulle almal te belewenis van my man het op my verneek, hy het my betray, there's intimate betrayal betrokke hierso. Ek wil nie, hy moet na iemand anders te kyk nie. Soveel so, dat hulle nie meer voor hulle mans eers wil stort of aantrek, of in die kamer wees naby hulle nie, trek uit die kamer uit, want as jy na 'n ander girl gekyk het met daai oog, hoe kyk jy nou na my? Hoe vergelyk jy my met haar? Wat is die impak aan my kant? Jy weet, wat sê dit vir my? Dit breek my waarde af, dit vernietig my, dit vernietig my menswees. Kenneth, ek sê altyd, luister, ons vrouens kan nie kompeteer teen 'n girl op 'n skerm, wat teen die regte angle, met die regte beligting, die regte move, sy word betaal om te doen wat sy, weet jy wat, halfte van daai girls is gedrag, halfte van daai girls word vir krag opstel, halfte van daai vrouens is iewers 'n mule wat aangehou word, wat absolute slaaf is vir dit wat sy doen, maar
dis 'n storie vir 'n ander dag. Die bottom line is met dit nie, want daai girl is jonk, sy is nie swanger nie, sy het nie rekmerke nie, sy het nie spatare nie, sy het nie selluliet nie, haar borste is 'n sekere grootte, sy is altyd gereed. Jy weet, sy het nie kos om te maak nie, sy het nie rekening om te betaal nie, sy het nie kinders om te help met huiswerk nie, sy het nie een van die wasgoed stories nie, sy het niks van dit nie, sy is altyd gereed, sy is ever ready, nê? Ons vrouens ons kan net nie gaan ons verwerp voel en ons gaan natuurlik voel I am not good enough. En selfs die vrouens wat teenoor my erken het, Kenneth, wat sê, weet jy wat Greta, my man het my so ver gekry om partykeer bietjie erotiese stories saam met hom te kyk want hy sê dit kry my in die mood. Die vrouens se liggame reageer ook. Hoekom? Because it's a spirit of lust. Verstaan? Maar na die tyd is die vernedering en die woede, die passiewe aggressie aan die binnekant is soveel groter. Hoe gaan jy voel as hier so 'n video opsit? Jy vang my in die badkamer of wherever waar jy my uitvang, waar ek nou kyk vir, ek weet nie, Brad Pitt, Channing Tatum, ek weet nie wie, Kenneth de Kok, verstaan jy? Ek weet nie. Wie's op die skerm? Verstaan jy? Ek kyk nou vir hierdie een of ander celebrity of hierdie ou met hierdie spiere en hierdie maagspiere en verstaan jy? En dan spot ek altyd. Dan sê ek, luister, daai ouens, jy weet, lyk altyd asof, luister, hy het nie 'n gewone penis nie, nou met 'n man gaan kompeteer teen dit. Nê? Daar sit jy nou as man met jou boep en jou bles en jou bakkie tan en jou, jy weet, halfgaar onderbroek en jou geel toenails en jou, verstaan jy? Nou kom jou vrou na jou toe nadat sy nou vir Brad Pitt gekyk het. Nou streel sy jou oor jou boep en sy vertel vir jou hoe hot jy is en hoe lus sy vir jou is. Dan vra ek altyd vir die mans, gaan jy jou vrou glo? Jy gaan nie. Jy gaan nie. Hoor ook nie, hoor ons is hot nadat ons mans lus geraak het met pornografie nie. Jy's Greta, en dan behalwe vir dit, né? Hierdie vrou wat ek nou weet so nou nie na kyk nie. Sy het geboorte gegee in die meeste van die gevalle aan klein kindertjies vir wie jy as man sê jy lief is, né? Daai vrou, jou vrou het dit vir jou in jou lewe ingebring. Die grootste gawe wat jy in jou lewe ooit sal hê, jy weet. En nou na iemand anders te gaan kyk wat 20 jaar oud is en al hierdie goeders doen, jy weet, en nie jou vrou te respekteer vir die grootste ding wat sy in jou lewe vir jou kan gee nie, is horrible en dis pateties. Ek sê vir jou, Greta, dis pateties. Ek kan dit nie handle nie. Jy weet, hoe kan jy sê jy's lief vir jou kinders en na porn kyk en hulle ma tot op daai vlak disrespekteer? Dit is pathetic. Ek jammer. Ek wil dit net regstel en net sê, as jy na pornografie kyk omdat jy backslide en jy struggle, maar jy soek, nê? Maar die ou wat dit regverdig, die ou wat pornografie kyk en dit regverdig en sê, dis 'n manne ding, my vrou gee nie vir my seks nie, jy weet, whatever jou rede is, die ou wat dit regverdig en sê ek is lief vir my kinders, nê? Veral as jy in die kerk sit met heilige bakkies, verstaan? Los dan liewer die kerk en sê vir jou kinders, luister, pappa mis die merk en ek is maar 'n bietjie van 'n loser, aardig. Okay, Kenneth, ek en jy het dit saam opgeneem, so ons gaan nou nie vanaand die hele tyd, ons kan nie die hele aand praat oor hierdie onderwerp nie. Ek wil gou vra. Okay. As jy as vrou of man instap op jou partner waar hulle pornografie gekry het of jy dit gekry op hulle fone, nê? Jy weet, so baie keer dan hoor ek vrouens wat vir my sê, Greta, my man het gesê, dis nie hy wat gekyk het nie, of Greta, daar's een of ander afou by die werk wat altyd dit op die groepie sit, of sulke tipe van goeie. So it's never him, nê? Terwyl ons almal weet, dat jy die vermoë om daai ou by die werk te blok, of daai pel te sê, moenie vir my sulke gemors stuur nie, né? Maar ons blameer altyd die pel, of die wat ook al, en ek wil vanaand sê,
Kenneth, en ek dink jy kan hiervoor vouch, hoeveel mense, hoeveel mans spesifiek en ek sien daai groepies, daai volgroepies, die jaggroepies, jy weet daai manne groepies wat hulle vir mekaar sekserige grappies stuur en daai ding begin te eskaleer en later stuur hulle eintlik vir mekaar full-blown porn en nou kom die vrou daarop af. OK. So, as 'n vrou afkom op haar man se pornografie, nê? Wat nou? Vertel ons, wat nou? Wat is die volgende stap? Sjoe, dit is so ek kan vir sê wat hulle absoluut nie moet Ons doen sê nie. wat ons vertel. So die eerste ding wat ek sou sê Greta is moenie eerste ding, die belangrikste van dit alles is en hierdie klink soos rocket science advies, maar ek wil vir die vrouens vra om jou beste te doen om te probeer verstaan dat dit wat hy gedoen het nie jou waarde mag affekteer nie. So al die vrouens dink eers dit is my skuld, ek het iets verkeerd gedoen, hoe gaan ek kompenseer, hoe gaan ek help, hoe gaan ek veroorsaak dat hy dit nie kan doen nie, jy kan FBI agent wees, 007, 0010, 00 whatever, jy gaan nie kan keer dat hy na die pornografie kyk as hy nie 'n besluit neem om op te hou kyk of wat hy wil op kyk daarna nie. As hy nie 'n vrees het om sy familie te verloor nie, sal hy nie ophou kyk na die pornografie nie. Dit gaan nie gebeur nie. As hy nie lief is vir jy nie respekteer nie, it's not gonna happen. So in daai oomblik, as dit gebeur, ek dink dit vat die wêreld se grootste selfbeheersing om myself te probeer kalm hou so ver as moontlik en vra te vra. Wat gebeur hier? Hoekom gebeur dit? Wat beteken dit? En ek sou dan eintlik vir die vrouens vra om te onttrek van die situasie af, Greta, en te gaan introspeksie doen en te gaan kyk, wat is dit wat ek voel oor hierdie situasie? Wat is dit wat ek voel? Ek gaan my waarde ek gaan probeer vashou my waarde, my identiteit in Jesus, maar wat is die impak van dit? Hoe voel ek hieroor? Ek voel betrayed, ek voel te nagekom, ek voel nie goed genoeg nie, ek voel verwerp, ek voel lelik, ek voel vet, whatever. Vat 'n inventaris van al die emosies wat ek voel en begin aan daai emosies so vinnig as moontlik te werk. Praat met iemand, kom by iemand uit, jou predikant, of weet praat met 'n vriendin dalk, praat met 'n beraader, kom by iemand uit en gaan werk met daai emosies hier in die binnekant. Dis waar dit begin. Begin om aan myself te werk. Dis nie my skuld nie. Ek het dit nie veroorsaak nie. Soos om 'n kar ongeluk te wees saam met iemand anders. Ek het nie bestuur nie, maar ek het seer gekry en ek moet onmiddellik stoktyk van daai seer wat hier binnekant plaasvind het sodat ek daarvan kan begin genees. Ja. Kenneth, wat ek beleef by vrouens, en dit mag dalk my mans dieselfde wees, ek het om hierdie onderwerp nie, maar wat beleef by vrouens is dat hulle onmiddellik vertel die vyand vir hulle daai leuen van dis jou skuld en wat ook al, nê? Maar dan gaan die vrouens onmiddellik en hulle wil dit fix. Hulle wil sê maar kan ons gaan vir hulp? Kan ons hieroor praat en sê vir my wat moet ek doen? En dan wil die vrouens die man sleep na berading toe of die vrouens wil 'n ding op sy foon installeer om te kyk die situasie beheer en probeer fix. En ek wil vir elke vrou daar so buite kan sê, en ek sê dit altyd vir die vrouens, om vir 'n pornografie verslaafde of iemand wat daarmee sukkel, om vir so iemand te sê, of nee, om vir die vrou van 'n pornografie verslaafde of iemand wat van tyd tot tyd porn kyk en dit regverdig, om vir daai vrou te sê, luister, jou man sal ophou porn kyk, hy by porn kry, nê? Dis so goed, jy sê vir 'n alkoholist, ek wil hê jy moet ophou drink, so ek gaan jou nou elke aand genoeg whisky gee sodat jy ophou drink. Dis presies dieselfde vergelyking. Terrible. En daai raad word daagliks uitgedeel. En asseblief as jy dit al ooit vir iemand gegee het, stop dit onmiddellik want dit is net vernietigend. Dit is net dis terrible. Kan nie glo dat mense dit nog steeds sê in vandag se tyd nie. OK. Nou maar luister. Ons is nou al ek weet nie hoe lank is ons nou al besig nie. So ons is al 'n rukkie besig. Ek het gesê ons gaan nie langer as 45 minute aangaan nie.
So ek wil gou vir elke man en vir elke vrou wil ek en Kenneth, dan kan jy in closing kan jy ook sê wat jy graag wil sê, nê? Nee? Julle hierdie onderwerp is so groot. Maar as jy vanaand net die penny kan drop om te hoor dat om van tyd tot tyd dis nie 'n manneding nie. Dit is nie 'n sosiale aanvaarbare ding nie. Dit gaan nie jou huwelik of jou sekslewe verbeter nie. Dit gaan jou nie leer van seks nie. Dit gaan julle nie nader bring aan mekaar nie. Dit is nie jou skuld nie. Dit het boggerrol met jou te doen as jou maat dit kyk. As jy jou maat vang in die huwelik of in die verhouding, die kans is goed dat hy of sy al 'n leeftyd lank daarmee struggle en jy is nou maar net deel van hulle verhouding, het niks met hulle verhouding te doen nie. Dan in closing wil ek sê is daar is hulp. Daar is hulp. Julle daarso is ongelooflike mooi getuienisse as ek luister na die werk wat Kenneth hulle doen. Daarso is hulp. So ek wil vir die enkele tieners wat dalk saam met hulle ouers vanaand luister. Ek wil vir jou sê, chomma, luister na Tannie Greta. Daai chom wat vir jou goeie stuur, daar waar jy in die badkamer vir mekaar goed wys, daar waar jy goeders Google, daar waar jy in jou pelle afgrappe maak en jy dink dis flip waarmee jy besig is nie en jy het idee hoe die vyand nou al jou huwelik absolutely vernietig. So, ek wil vir elke man en vir elke vrou sê, dis nie 'n manne ding nie. Dis oral om ons julle in hierdie epidemie gaan net erger word want dit word sosiaal al hoe meer aanvaarbaar. Ons series het al hoe meer sekstonele in, dis al hoe meer intens, dis al hoe meer eksplisiet en it's never going to be okay volgens Jesus design sy roete wees nie. Ek wil vir elke man en vrou sê is solank as wat ons blame shift, gaan ons nie vrykom nie. Solank as wat ons wegsteek en stil bly en nie sê luister ek het hulp nodig, gaan ons nie vrykom nie. Solank as wat ons nie met ons kinders oor hierdie goeters gaan praat nie, julle gaan die volgende generasie net bloei en al hoe meer bloei, meer as wat die vorige generasie gebloei het. So dit help nie jy install goeders. Ons het Kenneth gesê, jy word nou FBI en jy gaan almal nou dophou en jy huil en jy lê nagte wakker en jy dink jy gaan dit fix nie. Ouens, die waarheid is net die persoon wat hiermee struggle, wat sê ek besef hierdie is 'n probleem en ek besef ek het hulp nodig. Dis stap 1. Stap 2 is 'n ontmoeting met Jesus. En as jy reeds Jesus ken, om jou probleem in die lig te bring, sodat 'n community wat Jesus ken, saam Kenneth, sluit vir ons af en sê vir ons, watter ouderdom ooms het jy al gekry, wat vrygekom het vir die eerste keer in hulle lewe? Ek is seker, ek wil net die oom se naam sien nie, maar hy kyk vanaand, hy sal dalk daar in die comments nou ietsie sê. En dis nie die oom waarna jy dink nie, Greta. Want daai oom is ook vry. So ek het 'n oom op die program wat 72 jaar oud is. Baie ouens. En daar's nog 'n ouer oomie is hy wat ook op die program is. Hy sal dit nie like as ek sê hy's 'n ou oomie nie. Maar ja, 70 plus wat vrykom. Greta wat vrykom, wat die kettinge gebreek het. Wat sê ek verstaan nou vir die eerste keer dat ek my vrou se hart moet wen. Jy weet op daai laat ouderdom. Jy weet dit is net jammer is so laat, maar ten minste liewers te laat as nooit. En dis ongelooflik. So dit is die mag van die gemeenskap wat mense radical acceptance gee, wat hulle aanvaarding gee. We accept you for who you are, but we do not accept what you do. Separating our identity from behavior. Dis wat ons doen. Ja, ek love dit. Okay, luister, vir baie van julle wat nou vanaand geluister het en ingeskakel het, jy gaan nou dink, Greta, dit is die puntjie van die ysberg. Luister, daar's Kenneth de Kok op jou skerm. Kenneth de Kok, graceonline.co.za. Gaan like en gaan follow nou vir Kenneth op Kenneth de Kok, Kenneth met 'n I, onthou Kenneth, nee, Kenneth de Kok, gaan follow hom op Facebook, skakel in by sy programme. Daar is ongelooflike goed saam opgeneem, waar ons, dit wat ons vanaand gedoen het, sonder die delay, waar ons lekker met mekaar gepraat het,
oor die mites, oor die pad van genesing, oor wat maak ek as ek uitgevang is, wat maak ek as ek struggle, my eie shame, die pad na genesing. Ons het so baie goed, ons het oor statistieke gepraat. Ons het regwaar eintlik so lekker oor hierdie onderwerp gesels. So ek gaan daai skakels, die links waarby jy kan inskryf as jy wil, jy kan daai kursus aankoop. Jy doen dit in jou eie vrye mans en vrouens te kyk my en Kenneth en word slim en wys en kom vry. Okay, so ek gaan daai links en goeders, gaan ek alles hierby los. Ek gaan Kenneth se detail ook vir julle by hierdie live los. En ja, ek besef daar gaan baie vrae wees. Kenneth, ek weet nie, miskien gaan jy een of twee vrae kan antwoord op die comments. Maar dis so 'n omvattende onderwerp dat ek hoop regtig waar dat as ek en Kenneth in die vervolg of in die toekoms weer goeders doen, dat julle sal inblad dop. Ek gaan binnekort gaan ek 'n groter ding doen as wat ek reeds gedoen het rondom tieners en pornografie en rondom ouerskap en pornografie, want ek dink dit is so 'n vital onderwerp. Okay, so een van die dae drop my hele ding rondom slim met jou foon. So kyk uit daarvoor, maar tot dan, nee. Hou jou oë op Jesus en as jy getroud is, op Jesus en jou vrou of Jesus en jou man. Dit is die beste plek vir jou oë om te wees. Kenneth, duisende dankies, dat gelooflik baie. Al was dit so 'n klein stukkie van al die groot werk wat jy doen en mag jy absoluut geseënd wees in dit wat jy vir die koninkryk en vir die nageslag doen. En dankie dat jy your story for his glory met ons deel, sodat ons almal kan vry wees met dit wat Jesus vir jou kom doen het. Excellent, dis 'n groot plesier. Greta, van my kant af die laaste ding wat ek net wil sê is almal wat na hierdie live kyk, gaan share hierdie video. Asseblief, as almal Greta se kursus kan koop en kan kyk dan of jy nou 'n probleem het of nie, go for it. Gaan kyk, dit is 'n omvattende 'n verduideliking van wat aangaan in hierdie situasie. Kry daai kursus. Ek dink dit is great. Dit is fantasties. Dis die beginpunt om ander mense dalk te help. Jy weet nooit wie kom oor jou pad. Ja. graceonline.co.za. Dankie dat julle deel was. Ons gaan julle love and leave en dan sien ons julle met 'n volgende keer. Tata. Cheers.